Mense, ek hoop dit gaan goed. Of wees julle ook maar soos ek. Ek het nog vir my waterbottel gekoop. En die waterbottel brand my dan as ek nou warm water ingooi. Toe besluit ek mos maar nou, ek soek nou 'n jassie vir hierdie warm bottel, maar nou het ek dan nog gekyk in die winkels en ek sien dan nou nie jassies alleen nie. Ek sien dan die jassie kom met die liggaam en al, verstaan jy? Ek sien 'n waterbottel kom met sy outfit. En nou myne het nou nie met 'n outfit gekom nie, want ek het hom sommer net die bo gekoop bo kan my en het hy 'n outfit aangehad en ek voel dan ek soek 'n outfit vir hom. Nee, hoekom sal ek nou laat sukkel as ek mos nou twee handjies het wat kan werk? Nee, gebruik maar net 'n ou skipper of 'n ou jerseyige ding wat handig sal kan inkom. En maak maar vir jou watersakkie 'n outfit, want ek bedoel mos nou, hy brand aan 'n mens, maar as dit so warm is. So ek het maar nog net besluit, nee, ek gaan nie nog laat sukkel en wag tot ek nou 'n enetjie kan kry nie. En ek bedoel, hy kom maar nie sonder die liggaam nie. Die liggaam wil gedek wees. En as jy hom koop, dan kom hy met 'n outfit. Jy kan nie vir die kan jy kan nie die outfit alleen koop nie. Julle hier ek nou so praat, ek weet tog nie. So ek het net 'n ou lap ding gevat, dit was 'n skipper ding wat ek gesny het, right? Toe maak ek vir my bottel 'n outfit. Want die ding brand my dan as ek warm water ingooi. Nee, ek laat sukkel nie vir my nie. Ek het naald en garing gebruik om vir my 'n outfit te maak. Hoekom sal ek my laat sukkel as ek twee handjies het wat kan werk? Nee, julle, ek het nog as vir my regtig 'n outfit gemaak vir die waterbottel. Ek het myself gesê, ek gaan nie laat ek so brand nie. Nou moet ek die ding tussen die kombers sit, want as hy teen my liggaam is, dan brand hy my. Toe besluit ek, nee, ek gaan vir hierdie waterbottel 'n nagdingetjie maak om vir my warm te hou en om sy lyfie te dek. Of wat sê ek maar nou haar lyfie, want sy behoort mos te moet kan she is nie en nie hier nie. Ja jong, so julle, ek het maar nou besluit ek gaan vir my bottel 'n jassie aan mekaar sit. En so kan ek ook nie brand. So ons al twee is veilig en ek kry mos nou lekker warm water.